En Hiskia sien, ek het nou klaar in die tempel hierdie goed gaan wys. Vader het gesê, ek gaan jou verlos. Hy gaan nie inkom nie. En ek gaan kyk oor die muur, ek sien daar is 185.000 soldate daar buite. Weet jy hoe lyk 185.000? 'n Laerskool het so 1000 kinders in. Dis 185 laerskole se mense. Dis baie. En dit word nader aan skemer en Hiskia kyk oor die muur en al wat hy het is God se belofte. Hy gaan nie inkom nie. En jy kyk en jy sien, nee, hulle is nog net so gelukkig. Hulle steek al vure aan, hulle gaan nou eet. Wonder hoe gaan God my verlos? En deur die nag lê en wag. Gaan hulle die deur afbreek, gaan hulle goed oor die muur skiet. En die volgende dag staan nou Hiskia op en hy kyk oor die muur en hy sien nog al die tente daar. Maar dit roer nie. Dis dood stil. En hy stuur iemand en sê, gaan kyk. En hy kom terug, hy sê, koning, jy is nie glo nie. Hulle lê daar almal mors dood. Koning sê, wat het gebeur? Weet nie. Hulle mekaar doodgemaak? Nee. Daar's nie wonde nie, daar's nie gate nie, daar's nie afkoppe nie. Hulle lê net daar almal mors dood. Wat het gebeur? 'n Wonderwerk. God het verlos. Hy laat hom nie bespot nie. Hy laat hom nie afdreig deur iets in hierdie wêreld wat sê ek is groter nie. Hy laat hom nie afdreig deur die Satan wat sê ek is aan u gelyk nie. Hy haat dit. Hy haat dit. Hy verpest dit. As die reus Goliat vir Israel sê, kom hier, laat ek julle kan doodmaak. Julle is niks vir my nie. Julle God kan julle nie eens verlos nie. Dan sê Dawid, het jy gehoor wat hy sê? Dan sê God, ek het gehoor. Wie sal ek stuur? En Dawid sê, hier sê ek het net 'n slingervel. Hy sê, gaan. Slingervel is reg. Net 'n slingervel. En Dawid skiet daai klip sekuur, die enigste oop plekkie in die hele mondering van daai reus tussen die oë, en hy slaan daar dood neer. God laat hom nie bespot nie, hy laat hom nie uitdaag nie. En hy is ons God, hy is aan ons kant. Moet net nie aan die verkeerde kant wees dat jy met hom spot. Want hy sê, ek ken jou nie. Maar ons is aan sy kant. Ons is in sy hand. Hy is in my en ek in hom. Ek het met hom 'n verbond. Hy sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Wees oor niks besorg nie. Maar doen iets aan. Wat? Laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alles verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Yeshua Messia. En wat gebeur met die besorgdheid? Dit verdwyn.